Nou ja, beach buggy. Jess, vertel my 'n bietjie, jy's 'n mechanic self, want ek weet jy het al 'n paar keer van my stadige karre gedoen nou. Vertel my 'n bietjie wie het aan jou karre gewerk, meeste van die tyd jouself en wie het jou gehelp in die pits en dis meer. Het in die begin meeste van die werk self gedoen, maar toe 'n vriend van my, Jan Skooman, hy het my baie gehelp. My vrou het my baie gehelp dwarsdeur en op die einde Russell Amrod, hy het my lank gehelp op die oval, op die T en nog steeds by Kalani op die main circuit. Kom Jess, net gou vinnig, borge. Watse borge het jy gehad en is dit borge wat jy na toe sal teruggaan, wat jy sal, wel, dankie sê, obviously, ek weet jy het op 'n call met 'n Masterparts kar ook gery. Vertel ons 'n bietjie van jou borge. Die eerste ene was Esco Engineering. Hy het my vir jare gehelp op Goodwood, saam met dan MD Transport, Goodwood Motors, Masterparts. Hulle was die main sponsors gewees, maar almal was baie goed, ons het goed oor die weg gekom en hulle het my baie gehelp. Ja, Jess, om terug te kom na sponsors toe, ek dink sonder hulle is die motorsport maar 'n probleem, want alles het duur geword. Hoe ondervind jy dit van jou eerste kar af wat jy gery het, wat jy nie weet wat jy gebou het, die kostes daaraan, tot by die huidige kar en wat ry jy tans? Steve, sorry, ek het vergeet van André Groenewald Motors. Ek was lank saam met hom en hy was baie goed vir my. Ons het regtig 'n goeie vennootskap gehad daarso. Dit is nou baie duur. In die begin, Goodwood daar, was dit goedkoop. Jy gaan koop 'n kar vir 'n paar rand en jy doen amper niks aan hom nie en jy ry hom. Waar nou is dit groot geld en ek weet regtig nie hoe die arme ouens kan dit bekostig nie. Sonder sponsors is jy verlore, definitief. Huidig ry ek 'n Jetta wat Full West my help mee en dan 'n paar ander klein sponsors. As I was saying earlier, in fact, probably my best memory ever, before I started racing myself, was with Jess Huggett. Keeping in mind that he started racing in 1974 with a V8 midget, and when I joined him was June 84, which was 10 years later. And it was a Cape Show Championship. You know, the old Goodwood days, they'd get the guys into their cars, they'd come out onto the track in a single file and go around and stop in front of the commentary box. Jack Holloway and Ray Butters would then announce who the person is. They'd pull away, go through to the apex of the turn 2, and then go around behind the grandstand. And those days we had 20,000 people on the grandstand, and Jess, being the man he is, says to me, "Billy, come with me." So he said, "No, come with me on the parade." So I climbed into what was then Hunnerkey 2, if I remember correctly, the second Beetle that he had. And we climbed into the Beetle and went out onto the circuit, and so we eased our way around to the start-finish line. When we got to the start-finish line, Jack Holloway indicated to, I think it was Phil Herald, that was the starter, indicated that we must go off onto the infield. So we rode onto the infield, turned around, and stopped facing the grandstand. They let everybody through, and then said, "Jess, get out." So Jess says to me, "Billy, we must get out." I said, No, you, Jess, you got to get out. I said, No, get out with me. So I got out the one side of the Beetle, he got out the other side of the Beetle, and Uncle Jack called us and said, come closer, people want to see you. Not a lot of you. I'll never forget that. And we stood on the edge of the grass, and it was quite amazing because the way that Jess was heralded in those days already, after only 10 years of racing, and just before the people started cheering at the end, the wording went something like, you're multiple South African champion, you're reigning South African champion, gravel versus tar champion, north versus south champion, Cape Belt drivers class champion. There wasn't a single thing stuck but that Navig, you name it. There wasn't anything that he hadn't won. And on that day, I said to Jess, you know what? Remember this moment. It's an amazing moment. One day we'll still tell our kids about it.
And yeah, that was in 1984, 85, somewhere around there. That happened. It's 35 years ago, and was the most amazing sensation. I'll never forget that. And a big, big thanks to Jess for allowing me to join him in the pits for that period of time. That led on to Francois Holloway approaching me in Sway saying, well, when are you going to come and join me? And 7 years with Francois. So things carried on from there. It all started with the living legend, Jess Huggett. Brilliant guy. What a gentleman. Ja, ek weet ons is nou vinnig op jou, dis sommer nou 'n interview so uit die hart uit, as niks voorberei nie, maar ja, ek onthou dit ook baie goed as een van jou borge. En vertel ons 'n bietjie wat jou planne vir die toekoms en waarmee is jy hou jy jouself besig wat die baan betref? Ek probeer aangaan solank as wat ek kan, solank as wat ek dit geniet. Die oomblik wat ek dit nie meer geniet nie, sal ek ophou. Maar verder hou ek my besig nou met help vir Rico Bale Racing om karre te voorberei vir risies en vir uithou wedrenne, en dan gaan ek saam met hulle weg op die uithou wedrenne. So dis vir my baie lekker. Ek toets die karre, en karre wat jy nooit voorheen sou 'n kans gehad het om te ry, soos die Ligier en sulke karre. Wel, Jess, om die waarheid te sê, ek weet nie eens wat is 'n Ligier nie, so ja, daar is jy een voor. Baie lekker om karre voor te berei vir die endurance, soos hulle sê. Ek wil by jou hoor, ons het op 'n stadium gesels rondom mense 'n bietjie oplei en training gee rondom langbaan racing en dis meer. Is jy nog steeds 'n bok vir sports? Want ek het so 3 karre wat ons by die baan kan kry met 'n beginnersklas op myn circuit. Is jy bereid om ons te help daarmee? Ja, enige tyd. Dit is vir my lekker om 'n bietjie terug te gee in die sport. As ek iets kan doen om te help, sal ek enige tyd doen. Jess, dit was verskriklik lekker om met jou te gesels. Ek dink ons moet verder gaan, maar ek dink jy skuif nou al op daai bank rond, want ons is nou al meer as 'n uur en 'n half besig, en ek met die mense wat hierna kyk gaan dink dit is 2 minute, maar ek respekteer mense wat editing en goed doen. My seun, jy is 'n ster. Maar baie dankie vir jou, en as jy 'n laaste boodskapie daar kan gee aan iemand wat wil begin ry, iemand wat beplan om racing te doen, wat sal jy voorstel, op watse platform om te begin? Oval trek, grond, teer, langbaan, wat stel jy voor, Jess Huggett? Wel, baie dankie, dit was baie lekker om met jou te gesels. Man, vir my, ek dink die oval leer jou mee. Jy konsentreer baie harder op die oval, dink ek. Al twee het sy eie eienskappe, maar oval is ek dink 'n goeie leerplek. Het leer jou om die kar te hanteer. So ek sal sê begin daar, en daarvan kan jy oorgaan Kalani toe, na die main circuit toe, begin in iets wat goedkoper is, en dan werk jy jou. Jess Huggett, my legend, baie dankie. Ek waardeer elke keer as ek jou sien, waardeer ek die oomblik. Baie dankie wat jy vir die motorsport gedoen het. In die Kaap, in Suid-Afrika. Ek dink jy's 'n legend all over. Baie dankie daarvoor. En as jy met afsluit, sê net vir almal wat jy dink oor die sport, of die groei van die sport for that matter, en dan praat ons weer by 'n volgende geleentheid. Jess Huggett, we salute you. Dankie sê vir die sport. Dit het vir my baie gedoen. Ek is regtig nie spyt ek was daarin betrokke nie. En die wat wil kom, hulle moet kom. Dit is regtig die moeite werd. Dit is ongelukkig op die oomblik 'n bietjie duur om te ry, maar soek 'n goedkoop klas, soos wat jy wil nou begin, en kom geniet jou. Sorry Steve, kan ek net vir al die fans sê, baie dankie vir hulle ondersteuning al die jare. Sonder hulle sal 'n mens daarmee so aangaan nie. Jess, baie dankie. Ek dink die fans is die mense wat dit maak, dis wat dit lekker maak, en dis hoekom jy in daai kar klim, daai soet aantrek, en uit jou eie sak uit geld haal om mense te entertain. Ek sê altyd, in hierdie sport betaal die clowns om op te tree. Maar hats off to you, Jess Huggett, en mag jy 'n groot vordering maak. Baie dankie, sterkte, en dankie weer eens vir hierdie onderhoud. Volgende keer doen ons dit hier by my, of iewers in 'n restaurant waar ons 'n koffietjie kan drink. Lekker dag, Jess, baie dankie.